En so op 'n donderdag aand kom ons amper aan die einde van 'n week. En ek weet vir baie van julle, vir baie van ons, was dit 'n tawwe een. Jy het gesukkel by die werk en daar was fightery en jou baas het jou onregverdiglik behandel. Die kinders was moeilik, hulle wil nie leer nie. Hulle wil nie huiswerk doen nie, die skool bel jou. Jou man is moeilik met jou, voel vir jou asof hy net nooit niks wil doen nie. Jou vrou wil jou nie daai bietjie liefde en aandag gee nie. En dit voel net vir jou, Here, niks kom reg nie. Miskien het jy in hierdie week gesukkel finansies en jy's bekommerd. Volgende week kom ons alweer aan die einde van die maand en dinge moet betaal word en jy weet nie hoe gaan jy dit doen nie. Daar's soveel van ons wat sukkel op hierdie stadium met aanvalle, met dinge waaroor ons bekommerd is en ons weet nie altyd hoe om dit te hanteer nie. Maar ek wil vir jou sê vanaand, die Here sien dit. Hy sien elke ding waardeur jy gaan. Dit lyk dalk vir ons asof die Here heeltemal van ons vergeet het. Dit voel dalk 'n partykeer, Here, ek bid teen die dak vas. Here, hoor U ooit my gebed? Here, sien U hoe huil ek? Sien U my as ek 2 uur in die oggend hier in my bed lê en huil en worry? Here, sien U hoe bekommer ek my oor my kinders? Ons vra baie keer daai vraag, Here, sien U dit nie? Ek wil vir jou sê vanaand, die Here sien dit. Hy weet deur wat se week jy is. Hy weet, party van ons kan nie wag vir Vrydagmiddag nie, want dan kan jy net afsluit van die werk. Hy weet, party van ons kan nie wag om net weg te kom uit 'n negatiewe environment nie. En miskien is daar van julle wat nie kan wag dat die naweek verby is nie, want dit gaan so sleg by die huis, dat jy nie eers by die huis wil wees nie. Maar julle, al daai dinge sien die Here. Hy sien dit. Miskien is jy alleen. Miskien voel jy, Here, ek kom huis toe na 'n lang dag se werk en hier's niemand wat eers vir my by die huis wag nie. Is niemand om mee te praat, iemand wat my 'n drukkie kan gee, iemand wat my kan bemoedig nie. Maar God is daar. Ek beloof jou, hy sien alles. Hy weet alles. Net soos wat daar dinge is wat jou hart breek, breek daai dinge sy hart ook. Hy wil net die beste hê vir sy kinders. Hy wil die beste hê vir jou. Vertrou hom. Vat al hierdie dinge van hierdie week. Vat dit na hom toe. Gaan lê dit by sy voete neer en sê, Papa Vader, ek gee al hierdie kommer, al hierdie dinge, Here, in hierdie week wat my kwaad gemaak het, hartseer gemaak het, uitgestres het, Here, gee ek vir U vanaand, vanmôre, wanneer ook al jy hierna luister. Vat dit na sy voete toe en hy gaan vir jou 'n uitweg gee. 'n Wonderlike geseënde aand vir jou. Shalom.